Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Spekulasies oor die toekomstige lewe. Want wanneer hulle uit die dode opstaan, trou hulle nie en word hulle nie in die huwelik uitgegee nie, maar is soos engele wat in die hemele is. Markus hoofstuk 12 vers 25. Daar is vandag manne wat hul geloof uitspreek dat daar huwelike en geboortes in die nuwe aarde sal wees. Maar diegene wat die skrif glo, kan nie sulke leerstellings aanvaar nie. Die leerstelling dat kinders in die nuwe aarde gebore sal word, is nie deel van die vaste woord van profesie nie. Die woorde van Christus is te duidelik om misverstaan te word. Hulle behoort die kwessie van huwelike en geboortes in die nuwe aarde vir ewig te beantwoord. Diegene wat uit die dood opgewek sal word en diegene wat weggevoer sal word sonder om die dood te sien, sal nie trou of in die huwelik gegee word nie. Hulle sal soos die engele van God wees, lede van die koninklike familie. Ek wil vir diegene sê wat standpunte het wat teenstrydig is met hierdie duidelike verklaring van Christus. Oor sulke sake is stilswye welsprekendheid. Dit is aanmatiging om jouself oor te gee aan veronderstellings en teorie oor sake wat God nie in sy woord aan ons bekend gemaak het nie. Ons hoef nie in spekulasie oor ons toekomstige toestand betrokke te raak nie. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig. 2 Timoteus hoofstuk 4 vers 2. Moenie hout en hooi en stoppels by die fondament bring nie. Julle eie vermoedens en spekulasies wat niemand kan baat nie. Christus het geen waarhede teruggehou wat noodsaaklik is vir ons redding nie. Die dinge wat geopenbaar word is vir ons en ons kinders. Maar ons moenie toelaat dat ons verbeelding leerstellings vorm oor dinge wat nie geopenbaar is nie. Die Here het elke voorsiening gemaak vir ons geluk in die toekomstige lewe. Maar hy het geen openbarings aangaande hierdie planne gemaak nie, en ons moenie daaroor spekuleer nie. Ons moenie ook die toestande van die toekomstige lewe meet aan die toestande van hierdie lewe nie. Dit word aan my voorgehou dat geestelike fabels baie gevange neem. Vir almal wat hulle aan hierdie onheilige begeertes oorgee, wil ek sê, stop. Ter wille van Christus, stop net waar julle is. Julle is op verbode grond.